denk ek het hom so uit 'n ou eksamen vraestel uitgehaal. Ok, hulle sê magnesium hidroksied is 'n anti-acid wat teen soebrand werk, soos wat jy daai wat so advertensies van soebrand Gaviscon, nee? Dit het ook van hierdie in. Hier is die reaksie om die eliminasiereaksie voor te stel. So, hulle sê in jou maag is al bietjie suur, dan drink jy nou hierdie anti-acid en dan elimineer dit mekaar, dan kry jy sout en water. Okay, nou sê hulle, as 'n 50 mg tablet 40% magnesium hidroksied bevat, bereken die mol suur wat reageer en die hoeveelheid magnesium kloried wat vorm. So, hierdie is 'n persentasie suiwerheid vraag, maar hulle begin om eindelijk by die agterkant. Hulle sê vir jou, van die magnesiumkloried wat jy het, ok, die magnesium, nie kloried nie, skies, hidroksied, die tablet weeg 50 milligram. Ok, nou heel eerste, werk ons in milligram, nie ons werk in gram, so is nie eers omskakel, so dis mal 10 to die mag minus 3. Dan sê hulle van die 50 milligram, is net 40% magnesium hidroksied. Die ander goeders kan dalk colorant wees, stabilizer, flavorant, ek weet, ek drink nie intussen, ek weet nie hoe dit proe nie, maar het kan klomp verskillende goeders wees. Het kan goeders wees dat hy nie vrot raak nie, dat hy nie water trek nie, nie. Maar net 40% van dit is suiwer. So as ons kyk na ons persentasie suiwerheid, ek heb my pen laat val, so nou connect hy nie so lekker nie. Ok, is dit 40%? Nou van hierdie 40%, wil ons weet hoeveel is suiwer x, en ons weet die onsuiwer is 50 maal 10 to die mag minus 3, maal met 100. So ons wil weet hoeveel is suiwer. Weet hoeveel is onsuiwer, ons weet wat is die persentasie suiwerheid, en ons weet daar is 'n persentasie uit te werk, so ons wil weet hoeveel is suiwer. Excuse me. So as jy daar som doen, wat kry jy? 8 gram? Nee. 40% van 40? 58? So wat? Nee man, erg. Dit kan actually wees. Nou gaan we nog toe. Mooi. Bij wie het je afgeschreven? Kijk, 0,02 gram. So, van hierdie 0,05 gram was onsuiwer, is die 0,02 gram suiwer. So daai is sy massa wat suiwer is. Massa, gram wat suiwer is. Ok, nou as ek wil invul in die tabel, dan moet dit mol wees wat suiwer is. So, as kies toch, so mol uit te werk, is massa oor molare massa, hierdie is nou vir magnesium hidroksied. Wat is sy molare massa? Is kies op. Of 3,448 maal 10 to die mag minus 4. Ok, so die kinders wat nou weg was, wat is gedoen? Hulle sê vir ons daarby vraag 19, dat een teensuurmiddel, een anti-acetabel, ag, een tablet, dis sy massa. Maar hulle sê, die hele ding is nie die teensuurmiddel nie. So dit is soos al vir sy onsuiwer hoeveelheid. Ok, nou sê hulle vir jou 40% van die is die suiwer magnesium hidroksied. So dit is soos persentasie suiwerheid som wat andersom is. Sê goed, so die persentasie suiwerheid is 40%, die onsuiwer hoeveelheid is 50 milligram, so ons wil weet hoeveel van dit is actually suiwer. Ok, so dit ons kry 0,02 gram daarvoor.
Nou is ek besig om dit na mol toe te verander, so massa oor molêre massa. Excuse op. So hierdie is 3,448 maal 10 ter mag minus 4 is syfer. Okay. Hallo. Hey, ja, ek sal toesig hou. Ek is heel aandag daar. Sit jy wat jy kan praat nie. Dit is ook nog 'n sak ook dan weer vrek. Oh, kyk maar. Ja, wat nog? Okay, so hulle sê of ek moet hier vraag sê, hulle sê, hier is die reaksie om die eliminasiereaksie voor te stel, bla bla bla, reageer, so hulle sê vir jou soveel mol reageer. Okay, en daar is die suur wat in jou, in jou maag is. Ja, nie precies. Hulle sê vir jou daar, die magnesium, hydroxide is antiacid wat gebruik word teen tabel, blablabla. As 'n 50 mg tablet
40% magnesium hydroxide bevat. Dat betekent, niet alles van dat tablet is magnesium hydroxide. Niet 40% van hom is. Die andere 60% is middels wat die tablet bij elkaar hou, of maak dat hy nie afgaan nie, of maak dat hy beter oplos, of maak, dit is amper soos wat is die woord? Dit kan ook een stof wees wat amper soos, dit is een baie simpel voorbeeld, maar amper soos wat jy, as jy poeierverf het, nee, kan jy dit beteken in poeierverf gebruik, jy moet dit in water aanmaak. So baie keer is van die anti-siermiddel kan jy nie net so gebruik, nee, jy moet al soos wat is die woord? Nee, soos een basis het waarvan hy al werk. Gebruik jy olies? Nee, gebruik nie olies nie. Maar soos sê nou maar jy wil bloekom olie aan jou rug smeer. Nee, het jy al dit gedoen? Wieks kom van bloekomolie af. Nou, as jy bloekomolie gebruik, kan jy suiwer bloekomolie aan jou rug smeer nie, want dit gaan, jy kan geïrriteerd wees, dit kan te sterk wees, so dan het jy een buisolie wat jy gebruik, so sê maar olijfolie of coconut oil of wat ook al, wat jy gebruik. Dit is die selle, so jy kan dat nie suiwer magnesium hydroxide gebruik in jou lichaam uitneem nie, maar jy het een buis wat maak dat jy hom kan drink. Maak een sin wat ek sê. Okay, so daai 40% is nie, is die suiwer magnesium hydroxide en die ander 60% is onsuiverhede in ons kop. Ok, goed, nou hulle sê vir jou daar, jy het magnesium hydroxide reageer met die sier, nou dit is net een voorbeeld van die sier, dit is nie noodwendig die sier wat in jou maag is nie, alhoewel hulle die selle pH het, ek wil nou nog iets daar oor gesê het, so, daar is natuurlijk baie sier in jou maag, ok, so, die sier is die een wat in oormaat is, en jou tablet is die beperkende reactant, want jy gaan hopelijk nie 3, 4, 5 tablette slik nie, ok, want dan is hy in oormaat verseker, so hierdie ene is jou beperkende reagens, en hierdie is die een wat in oormaat is, jou sier in jou maag. Ok, so hy is in oormaat, so hy gaan die aandag daaraan gee nie, en hulle weet, bereken nie, o nie, hulle wil, sorry, skies, hulle vraag, bereken die molsier wat gaan reageer, ja, sorry, hulle wil weet, hoeveel sier gaan hy elimineer, en dan wil hulle weet, hoeveel magnesiumkloried gaan gevorm word. So hulle vraag niks oor water nie, so gaan word water uithaal. Ok, so ek sê, goed, as ons imagine, daar gaan niks van die tablet oorblij nie, dan beteken dat ons die 3,448 maal 10 ter mag minus 4 wat ons gebruik. Ok, nou ek weet nie hoeveel sier ek in my maag gehad het om mee te begin nie. Ek weet nie hoeveel sier ek in my maag gaan hee om mee te eindig nie, maar ek weet hoeveel sier hierdie tablet gaan elimineer, want die molverhouding is 1 tot 2. So as ek 3,448 mal 10 minus 4 mol gebruik hier, dan weet ek hoeveel gaan hy elimineer, want ek gaan mol met 2. Hoekom mol ek met 2? Want die molverhouding is 1 tot 2. Ok, dan gaan hy onder neerskryf. En nou is ook by die sier wat gebruik gaan word. Dit is magnesium hydroxide teenoor sier, die molverhouding is 1 tot 2, hier gebruik ek 3,44 maal 8, sorry, maal 10 ter die mag minus 4, so hoeveel sier gaan geëlimineer word, jy hoef natuurlijk nou nie te sê gedeel dier 1 maal met 2 nie, jy kan nie sê maal met 2, nou wat ek aan die ene kant doen, dit is die andere kant, en dit is wat 6,896 maal 10 ter die mag minus 4 mol sier. Ja. Ok, kom ek vraag vir jou so, as ek vir jou sê, Inge maar, die volgende vraagstel tel uit 75 uit. En jy het vir die vraagstel gekry 85%. Hoeveel het jy vir die vraagstel gekry? Ja, ek het daar 50 milligram gepak. Is dat 1 gram?
Nou, gaat geen idee nie. As jy moes gaan uitwerk het, hoeveel percent jy gekry het? Wat sê jy gedoen het hierso? Ok, so nou, gaan jy hierdie gedeel met 75, so daar kan jy maal met 75. Moet nie die percent in sit nie. Sê 85 maal 75, gedeel deur 100. Hoeveel jy gekry? 63.8. Ok, 64. Nee? Nou, die selle hier, hulle het vir jou gesê, die persentasie is 40%. Die volle tablet was 50 milligram. Ons het net al milligram na gram toe gevat, deur te maal 10 to the mag minus 3, maal met 100. So, okay. Dan vraag hulle vir jou die tweede gedeelte. Hoeveel magnesiumkloried het gevorm? Ok, hulle vraag nie wat is die massa of wat is die mol nie. So ek gaan maar aanneem, dit is mol. Want ons is lei. Ok, die magnesiumhydroxied teenoor die magnesiumkloried. Ek denk is 1 tot 1. So kyk daar. Dit is 1 tot 1. So dit beteken as jy 3,448 maal 10 terug minus 4 hier gekry het, sy hier gekry het 3,448 maal 10 terug minus 4 mol.